Hartelijk welkom bij vandaagse woordoordenking uit Verlind gemeente. Ik stap laas zaterdag bij mijn bekende slachter in hier in onze omgeving, wat ik elke maand bezoek. En ik merk op dat die bulting wat ik wil koop, is heel wat duurder als die vorige maand. En ik vraag, maar waarom is dit zo? En die antwoord van hier die man achter die toonbank, eenvoudig. Die winkel is onder nieuwe bestuur. Nou, mijn broer en zuster, dit my bykie laat dink. God het van jou en my ook een nieuwe levenshuis kom maak. En het is Jesus se soen verdienste aan die kruis wat voor jou en my kom herskep. Ook oor jou en my lewe is daar een bordjie gehang onder nieuwe Hemelse bestuur. Maar kijk mooi. Als je mooi kijkt, onderaan daar die bordjie hang ook die volgende nota. Ons is onder permanente constructie van God se hemelse binnenhuise versierder. Dis waar. Ons is nou in die creatieve handen van die Heilige Geest, wat elke oomblik van die dag en van jouw leven bezig is om jou te omvormen en te maken en af te rond naar die beeld van God. Dus die Geest wat in jou woon, wat ook Godse hemelse binnenhuise versierder is. Wat is die groot vraag? Wat is die Geest, hierdie binnenhuise versierder van God, sy specialiteitsveld? Hoor bykie, wat sê die woord? Ek en jy, wat omskep word in tempels, in woonplekke vir die Here, die Gees bou van jou en my lewe tempels. Hy omskep hierdie sondaar mens in 'n tempel van die lewende God. Dit vertel hy vir ons in 1 Korintiërs 3 vers 16 en ook onder andere in 1 Korintiërs 6 vers 19. Die Gees van God verander Jesus se losgekoopte mense in lewenshuise vir die Here. Ek en jy met ander woorde is omskep in 'n lewenshuis vir die Here. Slegs tempels, slegs hierdie heilige woonplekke van die Allerhoogste is vir God genoeg as hy ons lewens omskep. Dit is waarmee die Gees en by name God om elke dag besig hou hier en nou op aarde met jou en my lewe. Hy omskep ons en hier is die goeie nuus. Almal in pragtige aardse woonkwartiere vir hom. As ek en jy in hierdie lewe leef, moet ons onthou dat die Gees van God elke oomblik besig is om vir jou en my te omskep in 'n pragtige aardse woonkwartier vir God. Kom ons gaan onthou dit en kom ons gaan leef uit hierdie belofte van God se woord. Mag die Heer jou daarom kom seën en mag hy sy aangesig oor jou laat skyn en mag hy vir jou ook sy vrede kom gee. Sy vrede wat alle verstand te boven gaan. Tot ons weer ontmoet op hierdie platform. Goed gaan. Tot ziens.